Jy hoort hier. En daarom bou ons. As jy twyfel oor die toekoms, bou dit. Ons het iets hiervan tydens die COVID-19 tyd beleef, toe almal ingeperk was en gewonder het oor die toekoms. Toe bou ons Soltech se kampus. En midde in die inperking bou ons 'n kampus vir een van die beste colleges ter wêreld. En dit onder begroting en binne die leweringstyd vir die projek. Soltech is gebou met die klein maandelikse bydraes van gewone mense. Solidariteitlede het elk R10 per maand ekstra gegee vir 'n toekoms vir hulle kinders. Hulle wou 'n toekoms vir hulle kinders help verseker. En toe gee almal 'n bietjie. 'n Gemeenskap maak van bietjie baie. En nou is daar 1,5 miljoen suurstene in die geboue van die Soltech kampus. En dit leef as jy daar kom. Want elke baksteen het die naam van iemand wat iets gegee het daarop. Om te bou vloei deur ons are. Onlangs is die oprigting van 'n reuse nuwe kampus vir Akademia aangekondig. Dit is 'n ontwikkelingsprojek van meer as 3 miljard rand, wat deur die eiendomsmaatskappy uit Solidariteit Kanton onderneem word. Dit is die grootste bouprojek nog deur 'n gemeenskap in die land. Dit is 'n daad van selfvertroue. Dit is 'n daad van 'n gemeenskap wat sê ons gaan nêrens nie. En te midde van al die onsekerhede in die land en die wêreld, belê ons in die toekoms van ons kinders. Dit sal verraad teenoor ons jong mense wees as ons dit nie doen nie. Die toekoms sal ons geslag oordeel. Ons het van die vorige geslag ontvang. Ons moet rentmeesters wees van wat ons ontvang het en 'n beter toekoms vir ons kinders gee. Ons moet vir elkeen van ons kinders sê, jy hoort hier. Ons veg, ons bou en beskerm, want jy hoort